dankie, baie dankie Linda, wat weer het gemaak vir ons op. Sê gou net vir die broer, staan net gou saam met my. Staan gou saam met my. Sterk nie, ek is bly julle is hier so, hoor. Jy moet nie weer so ongemaklik wees, my dat worry nie. Ek het jy so op jy moet toe, jy los my alleen agter. So draai gou net so langs jou, voor jou, agter jou, familie al saam met jou sê vir hulle, ek sê so 'n spesiale welkom. Sê agter jou, voor jou. Nee. Kyk. Hallo Ben, baie welkom daar sê. Jy moet welkom sê, daar's reg. Jy moet welkom voel. Elkeen nou, dis reg. Dis reg. Sê gou vir hom so langs jou, ek voel nou sommer tuis. Daar sê. Nou is julle almal tuis en almal dis reg. Dankie my seun. Prys die Here. Danie, jy mag uit vrou langs jou drink nie gee, as jou vrou jy kan aan drink, jy sê baie bly jy sê hier. Prys die Here. Halleluja. Dis om lekker om die Here te dien, né? Bas dit? Jy moet nie so vinnig loop nie, sien. Jy moet stadiger loop, as jy opneem, jy stadiger opneem. Jy sal nie seker raak daaroor see, as dit jy moet baie stadiger loop. Julle wat oor see gekyk het, waar julle ook al gekyk het, moet asseblief nou seker word. Hierdie sê dit nou baie vandag met daai kamera geloop so baie welkom. Kom ons staan en bid ons net saam. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n mooi, kosbare, lieflike, wonderlike, Godgegewe dag. Dankie vir die liefde van Jesus. Dankie vir die vrede van die Here. Dankie dat ons môre met mekaar kan wees in die naam van die Here en U woord verklaar. Waar 2 of 3 in U naam vergader, daar is U in hulle midde. En een ding weet ons, die naam van die Here is 'n sterke toring. Die regverdige hardloop daarin en word beskik met U ryke, goddelike, lieflike seën, Here, oor hierdie vergadering vanmôre, dat ore geopen, harte ontvanklik sal wees. Heilige Gees, dat U vir ons sal ontmoet na die rykdom van U groote genade. Seën elke een, Here, U ken elke behoefte vanmôre. U ken elke dankbare hart, so broer Giel sê, Here, uit 'n dankbare hart vanmôre, sodat ons rede om dankbaar te wees, rede om al die eer, al die lof en die dank aan U te bring, word verheerlik in ons middag. Heilige Gees, welkom in ons middag, kom bereik U goddelike doel in Jesus naam. Amen. Baie dankie, kom ons sing heerlik saam. As hulle net boek slaap, ons lekker sing. Van die goede, van die eeuwe, die onvergetelijke, onzichtbare, van eeuwig gevoel, op de eeuwige
Daar is so 'n kosbare gedagte wat ons vanmôre kan uitdra. Dit is die Here Jesus Christus vandag en tot dit ewig in dieselfde. In jou storm, in jou situasie, in jou weet jy wat? Daar's 'n ou mooi quote wat sê oor die bloed van Jesus. Weet jy wat? Waardeer ons tot die bloed van Here. Die vyand gaan rond soos 'n brullende leeu. Hy kyk wie hy kan verslind. Ek wil vanmôre vir u sê, elke huis het sy kruis. Elke hart het ook sy smart. Hoor jy wat ek sê? Elke huis het 'n kruis op een of ander manier, 'n spanning, 'n situasie, maar ek het vanmôre vir jou 'n boodskap. Al het jou hart 'n smart, 'n pyn, 'n seer aan, wil ek vanmôre vir jou sê, hy is koning van die konings. Hy is die lelie van die dalle. Vanmôre wil ek vir jou sê, as jy hier om te weet, hy gee om vir jou. Ek weet, hy gaan jou optel vanmôre, hy gaan jou versterk vanmôre, hy gaan jou bemoedig vanmôre, want weet jy wat, dan iemand, ek weet, hy is hier vanmôre, om ons te seën, wat vanmôre, en ek wil nie net so sit jy vanmôre, glo jy dan die bloed van Jesus Christus, reinig nog, daar's krag in die bloed van Jesus, breek elke band, verbreek elke ketting, elke onstuimige hart vanmôre. Ek wil vanmôre vir jou sê, elke stormgejaagde, ek wil vanmôre vir jou sê, luister mooi, ek wil hê elke oog gesluit nou, sluit net die oog, liewe luisteraar, waar jy ook al mag wees, wil ek vanmôre vir jou sê, terwyl die musiek speel, net soos 'n voorbeeld of twee stil bly, ek wil hê waar jy ook al mag sit, jou oog gesluit vanmôre, as jy vanmôre deur 'n storm gaan, stormgejaagde, moedelose, bekommerde, jy weet nie meer watter kant toe nie. Ek het vanmôre vir jou 'n boodskap. Jesus stel jou op vanmôre en hy maak jou heel. Hy weet vanmôre van die storm waardeur jy gaan. Hy weet van die seer waardeur jy gaan. Hy weet van die pyn vanmôre, van daai benoudheid. Toe jy verlede nag wakker geword en sê, Here, ek weet nie meer nie. Het hy gehoor toe jy geroep het. Ek wil word terwyl elke oog gesluit is, niemand kyk rond vanmôre nie. Terwyl die musiek vir ons speel, en ons net jou oortjies sing, wil ek net vanmôre sê, as jy vanmôre sê, Here, ek weet, U sien my raak vanmôre. Ek weet, Here, ek gaan deur hierdie storm vanmôre. Ek weet, ek gaan deur hierdie pyn en seer en bekommernis vanmôre. Maar ek weet, U is groter as my kommer. U is groter as my pyn. U is groter as my situasie. Terwyl elke oog gesluit is, niemand kyk rond, jy steek jy net jou hand op, en ek vir jou gebed doen. Dankie, daar gaan soveel hande op vanmôre. Wat sê Pastor Attie, bid vir my vanmôre. Pastor Attie, dra my op vanmôre. Luister mooi, jy gaan deur 'n situasie finansiëel, jy gaan deur 'n situasie liggaamlike, jy gaan deur 'n situasie in 'n werksituasie. Ek voel vanmôre om te sê, God is groter as jou en my probleme. Halleluja. Hy hoor en hy antwoord. Hy breek bande, hy verbreek kettinge vanmôre. Hy gee ag op jou vanmôre. Ek wil vanmôre weet jy wat ek gaan vra? Sal jy nie saam met my as gehoor vanmôre op die voete staan? Ons gaan God glo vanmôre vir 'n wonderwerk in huise en in huwelike en in werksituasie en finansiële situasie. Ek glo my God is 'n hoorder en 'n antwoorder van gebed. Hy breek bande, hy verbreek kettinge vanmôre. Dankie Here dat U 'n waarmaker van U woord is. U woord sê roep my aan in die dag van benouding, ek sal jou uithelp. Here, ek bid vanmôre vir hierdie gehoor. Elkeen wat sy of haar hand opgesteek het, Here, of hulle hand opgesteek het of nie, U wat die harte kenner is, U wat die niere beroeper is. Ek bid nou, Here, breek elke band, verbreek elke ketting, gee kalmte, rustigheid. Here, ons luisteraars vanmôre. Ek wil bid dat U ook by hulle stil staan, watter land hulle ook al mag wees. Wil ek bid, Here, antwoord vanmôre, want Jesus breek al die bande en ons kan uitroep oor die bloed van Jesus. Dit reinig ons. Ek dank U vir genesing nou. Ek dank U vir voorsiening. Ek dank U vir 'n magtige deurbraak. Here, ons sal kom getuig en getuig. Die Here hoor en die Here antwoord gebed. Geloof sy die naam van die Here. Kom ons sing saam. Prys die Here. Amen.
en suster, en julle weet, wil jy weet, van al die jare, die 20 jaar wat ons hier is, was daar altyd 'n ou kindjie, wat altyd vorentoe gehardloop het, en op hierdie pastoor se arms kan slaan. Kan julle dit onthou? Baie jare gelede, toe wil die broeder se kleinkinders, nou kleinkindertjies, sy hulle dogter kon nie kinders hê nie. En ons bid een Sondag hier, Andrew kan onthou. Hey, neem maar iets 'n plek en dan noem ek dit vir u. Ek dink u moet dit hoor. En hulle was by die beste spesialiste in Suid-Afrika. En hulle kon nie kinders hê nie. En een Sondagmôre hier, hoe kan julle dit onthou? En een Sondagmôre, toe staan ons hier. Hulle was net by dokter Daar, ek weet in Witbank, hulle gesê, daar's 'n fantastiese dokter, sy weet wat sy doen. Niks het gebeur nie. En 'n Sondagmôre hier, en 'n oomblik soos hierdie, toe staan, roep ek haar voor en ek sê, Here, vanmôre maak u hierdie moeder skoot oop. En ek staan en ek sê iets wat, as ek dit nie van die Here gehoor nie, moet julle weet. Ek sê, oor 'n jaar hiervanaf, gaan ons 'n baba inseën. Hoor nou mooi. Die beste spesialiste sê, daar's geen hoop, sy kan die kinders sê, die hulle dit aanvaar. Kan jy dit onthou goed? Daardie môre, bid ons hier, en Andrew het nog 'n verskriklik gesê, ek kan dit nie van die kansel af herhaal nie, wat ek vir Johan gesê, die seun gesê het. Maar weet u wat? 10 maande daarna, toe het hulle die eerste baba. En 11 maande daarna, toe sien ons daai kind in, en hulle 2 pragtige kinders, nog 'n baba daarna gekry. En weet u wat, toe daai kindertjie so klein was, as ek hier staan hard op hulle voortoe, bespring hulle my arms. En ek wil vanmôre sê, ek sê ek van hierdie kansel af, liewe inluisteraar, waar jy ook al mag wees, ek wil vanmôre vir jou sê, die Bybel sê, al sulke spoor die koninkryk van God. En ek wil vanmôre vir julle sê, hoor, inluisteraar, ek wil vanmôre vir jou sê, as ons hulle nie hanteer in hulle liefde gee, die gaan die wêreld hulle liefde gee, verkeerde liefde. Vanmôre wil ek hê, u moet vanmôre weet, hierdie ou baadjie van kleins af, sy ou babatjie gewees, selfde ding, en weet u wat, in 20 jaar toe sy is, het die Here weer my ou baadjie gegee, wat weer kan kom hardloop, in die pastoor se arms kan kom. Kom skeer die Here op. Ek wil vanmôre vir u sê, julle weet nie wat dit vir my beteken, as 'n ou baadjie kom, en ek kan die ou baadjie vat, en ek kan die ou baadjie vasdruk. Maar al daar's net een verskil, hulle word groter, en hulle word swaarder. Maar julle moet nie vir weet, ek sê het nog nie, julle moet nie laat sy het hoor nie, hoor. En lief vir jou, kan ek dit hier. Daar sê my skat. Weet jy wat, ouens, sal jy nie hande uitsteek nie, dat hierdie ou maatjie altyd lief wees vir die Here. Hemelse Vader, Here, wat 'n kosbare goddelike voorreg, vanmôre om hierdie ou maatjie weer op te dra aan U. Here, terwyl ons hande uitsteek vanmôre, wil ek bid dat die seën van die Here, oor hierdie ou maatjie sal wees. U beskermende bewaarende hand oor haar sal wees. Here, dat U haar sal seën, haar sal hou onder U bloed, onder U beskerming. Ons gesing, o Vader, steek ons weg onder die bloed, hou ons onder die bloed, want oor die bloed van Jesus maak 'n verskil. Ek wil bid vir ons kinders vanmôre, Here, wil hulle opdra vanmôre aan die genade troon van die Here vanmôre. En Here, ek wil vanmôre sê baie dankie vir 'n voorreg vanmôre om hierdie ou maatjie weer eens aan U te kan opdra. Here, Karlie is so kosbaar vir U, en ons bid 'n ryke goddelike seën oor hierdie ou maatjie in die mooi kosbare naam van Jesus, en ons eer U daarvoor in Jesus kosbare naam. Amen. Ek wil vra die pa met die maatjie kom haal hiervoor. Kom maar dokter. En dokter, laat ek jou nou mooi vertel. Jy pas haar mooi op, of so die jy by te doen. Jy wat, as wat ek jou inspuit. Ek weet nie of my sal toelaat om hom te spuit nie, maar hy gaan. Prys die Here, baie dankie. Speel net vir ons een lied en julle dan vriende. Ek het nie 'n lang woord van die Here, ek het 'n woord van die Here vanmôre. Ek wil net hê vanmôre moet sê, John, kom ons net so die wonderwerke besig hou.
Keer hy vrou vir jou druk en sê, die Here gaan voorsien. Prys die Here. My moeder, God gaan vir jou onderneem, hoor. Halleluja. Dus Jankie, ek wil vanmôre vir jou sê, hoor die woord van die Here. Ek het jou hart gesien. Ek het ag gegee op jou uit. Weet net, ek het jou nie vergeet nie. Jou hartsbegeerte het by my opgekom. Jy sal weet, dit wat jy gevra het, dit wat jy geroep het na, ek is by die punt om vir jou te voorsien, hoe wat jy verwag het. Weet net, ek het ag gegee, toe jy geroep het, sê die Here. Oh Lord my God, my moet en my sussie, die maatjie sit so tussen julle. Ek wil vir jy sê, my sussie, hoor vanmôre, luister, hoor die woord van die Here, ek het jou trane gesien. Ek het jou gebed, hoor, ek wil julle twee met u na my toe kom, kom ons jou. Kom julle twee, kom julle, bring jou vroeg. Kom staan nie by my. Oh, yes, dis mooi. Dankie Ben, dis reg. Hou dit so. Oh, luister mooi. Oh my God. Ek wil vanmôre sê, God is op die wonderwerke besigheid. Ek wil vanmôre sê, jy sit hier vanmôre, maar jy het hier 'n week gegaan, wat jy gesê het, Here, ek kan nie meer nie. Wil jy Junior, jy en jou vrou, nee, julle gesin kom hier na my toe. My God. Ek wil vanmôre sê, God gaan 'n werk doen. Gaan nie diens uitraak, jy gaan betydswees vir rugby, so moenie bekommerd wees. Iemand sê, ek weet nie, baie mense sê, ek is bang nie, die pastoor preek so lank gaan by rugby, maar ek wil vanmôre vir jou sê, wees jy net kan, jy gaan rugby kyk. God gaan 'n wonderwerk in hierdie plek doen vanmôre. As die Gees van God werk, keer ek dit nie. Vanmôre wil ek sê, oh my God, oh Lord, ek wil vir die familie sê, julle kan nie glo nie, 'n pa en 10 kinders. Ek het net dubbel gekyk. Weet jy wat? God het hulle se familie geseën. Pragtige kinders, lief vir die Here. Maar ek wil vanmôre vir julle sê, hoor vanmôre moet 'n omdraai wees in julle lewe familie. Moeder, vader, hoor wat Pst Attie vanmôre vir julle sê. Vanmôre het God gesê, julle moet omdraai. Julle moet 'n pad, as julle kinders hoor nou vanmôre wat Pst Attie vir julle sê. Hoor nou mooi, soek die Here, dien die Here en kyk wat die Here vir hierdie gesin gaan doen. Hoor nou mooi, amen, ek het daarna klap gehoor. Ek wil vanmôre sê, dis op land vanmôre. Ek wil vanmôre vir jy sê, God het ag gegee op hierdie familie vanmôre, sê, ek het gehoor en kyk, ek gaan 'n ding doen wat die wêreld nie gaan glo, wat gebeur in julle huis gesin. Kyk vanmôre, suster, ek wil vanmôre vir jou sê, hoor nou mooi, raak rustig in jou gewoon. Luister, jou senuwees is besig om te integreer, maar die Here breek, jy sal nie by daar sy suster agter jou. Ek wil vanmôre vir jou sê, jou spanning het vir jou te veel geword. Jou spanning het te veel geword. Ek weet vanmôre, Dr. Johan, ek wil graag hê, kom toestaan gooi by my dokter. Hier is nou 'n mediese dokter, vir die luisteraars net sê. Dokter, ek wil vanmôre hê, jy moet saam met my. Hierdie vrou gaan deur 'n storm in 'n geestelike, liggaamlike, sy is op die punt van integreer. En ek sien 'n mediese dokter nie, maar ek weet as God met my praat. Dokter, ek wil hê jy moet saam met Johan op hierdie vrou hê. Sy is op die punt om te krak. En God het vanmôre aan hierdie gestuur, sodat sy kan help. En ek wil vanmôre sê, dokter, ons moet ag gee op hierdie vrou. Ek wil hê jy moet weet vanmôre. Oh my God, dis Jankie Leon. Here, vanmôre dra hierdie man met die weg op aan U, Here. Ek wil vanmôre bid, Here, dat U by haar sal stilstaan. Here, dat U vanmôre sal ag gee. Here, terwyl ek die dokter ons hande oplet, terwyl ons Jankie haar hande agterop aan lê, Here. Hierdie vroukie het gekom by 'n punt waar sy voel, Here, ek kan nie meer nie. Ek wil nie meer, ek het nie meer die krag nie. Maar vanmôre wil ek met vir hierdie huis gesit, besonderlik my hand op hierdie vroukie en Here, ons ruk haar uit vanmôre. Here, wat sy dit punt is 'n breekpunt is in ineenstorting. Ruk ons haar vanmôre op in die naam van Jesus vanmôre. Ek weet, Here, ek is nie medies, maar Here, die dokter lê nou saam by sy hand op haar. En ek weet, Here, vanmôre gryp U in vanmôre in die kosbare naam van
Here, want U is die groot geneesheer wat antwoorde in Jesus naam. Dankie Here. Ek wil vir kalmte en vir rustig. Here, ek wil die bloeddruk normaal hê. Here, die spanning sal breek vanmôre in Jesus naam, dat hierdie moeder vanmôre sal aanraak met 'n goddelike aanraking. Here, hierdie hele familie vanmôre, hierdie huisgesin vanmôre in Jesus naam. En ons dankie daarvoor. Amen. My God. Dankie. My suster, my broer, hoor vanmôre is dit. Ek kyk vanmôre Jesus. Vanmôre sê Jesus breek al die monde. Here, dankie dat ons vanmôre ons hande kan opslaan en opsteek en hulle opvou vanmôre. Want ek weet, Here, U breek wat in die verbreek het ons. Here, U wat die trane sien, U wat die gebed hoor, U wat die versigtig raak sien vanmôre. Here, ek bid vir die moeder vanmôre, dat U sal ingryp vanmôre. Here, U sal optel vanmôre soos wat net U dit kan doen. Dankie, Here, U is die hoorder en U is die antwoorder van gebed vanmôre. Ek bid vir die gesin vanmôre, Here, opvou hulle vanmôre kan sê, die Here het ag gegee op ons en ons eer U in Jesus naam. In Jesus naam. Die Here sien daai trane. Hy ken daai gebed, my kind. Oh Lord, my God. Halleluja. Here, ek wil spesiaal vir hierdie dokter bid. Here, ek wil hierdie dokter aan U opdra vanmôre. Here, alhoewel hy mediese dokter is, hy ook net 'n mens soos ons. Here, hy kry ook seer. Here, hy het ook 'n hart wat verlang na die salwende krag van die Here, vir wysheid vir sy wat bid vanmôre vir Dr. Jans vandag en Here, dat U vir hom sal seën, sy familie, sy gesin sal seën. Here, sy praktyk sal seën. Here, sy bediening sal seën, Here, waar hy met mense deel wat ek nie kan bykom nie, Here, wat ek nie kan help nie. Here, kan hy nie self, ek wil bid vir groot wysheid, Here, insig oor hierdie dokter, in die kosbare naam van Jesus, en ons eer U daarvoor om Jesus wille. Amen. Amen. Prys dit, dankie dokter, dankie julle. Daar's een persoon hierso. Daar's een persoon hier wat deur 'n krisis gegaan het. Luister mooi, ek het vanmôre vir jou boodskap, selfmoord is nie 'n oplossing. Jou spanning is ondraaglik. En ek wil vanmôre sê, God weet dit. Mighty God, Elden kom dit gou saam met my. Elden kom dit gou saam met my. God, daar was Shabbat, Sheba, Yeshua, Sheba. Kom staan nie by my. Ek wil vanmôre sê, God weet. Ek kon jou kind gewees het. Ek wil nie sê die kinders nader selfmoord is wat enige iemand ooit ondink. Maar ek weet vanmôre, God het hierdie diens bepaal. Dit kon jou kind gewees het. Maar ek wil vanmôre vir die kind sê, Jesus is die antwoord. Jesus is die oorwinning vir jou. Jesus gee krag. Ek wil hê met u, as jy 'n ouer is, dit kon jou kind gewees het. Ek gaan vra elke ouer vanmôre, sê Here, ek stem saam. As jy wil staan, jy sal nie steek jou hand uit, sê Here, dankie vir 'n môre soos vanmôre, wat ons hierdie jong man uit 'n situasie kon uitruk. Net die Here weet vanmôre hierdie erns van hierdie dienste, dat die Here hierdie jong man vanmôre hier gebring het en sê, my seun, ek gee ag op jou. Ek breek daai band, daai gees, daai vloeke in Jesu naam heel. Terwyl ek in die elke nou ons hande op lê, wil ek bid Here dat hierdie bande sal breek, hierdie ketting sal verbreek. Dat daar vanmôre oorwinningsmôre sal wees en kantes weer. Here, die vrede wat U gee, dat dit altyd weer sal word oor sy lewe. Ek dank Here, ek bid daai gees, ek bewind daai gees in Jesus naam. Ek breek daai werke van die vyand nou. Ons breek dit in Jesus naam. Verklaar hom vry vanmôre. Salf hom vanmôre, ruk hom op vanmôre. Here, herstel hom vanmôre na gees, siel en liggaam in Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. My Here, God gee hom vir jou. Luister mooi. Ek wil nie vergeet. Luister nou mooi. Tel jou hoof op vanmôre. Die Here gaan jou neerdra. Luister mooi. Moenie na 'n stem luister na die stem van die Here. Hy tel jou op, my kind. Dankie, Rustig. Dankie, Hierdie se plek. Baie dankie, my pres.
Baie dankie. Baie dankie, ben julle baie dankie. Amen. Okay, goed, kom ons dan bedien ek vir u die woord van die Here. Ek dink dis waar. Sê gou vir so langs jou, die Here het my nog nooit geval. Ek het al baie van by my nooit geval. Prys die Here. Ek dink, dankie ou Ben, geef julle baie oefening. Baie welkom en baie weer kom weer terug op die steeds op. Prys die Here. Kom ons staan. Halleluja. Sê gou vir die persoon langs jou. Hy het my nog nooit geval. Hy het my nog nooit teleurgestel nie. Prys die Here. Ek wil vanmôre vir jou sê, hoor nou mooi. Ek wil vir elkeen in hierdie plek vanmôre sê, jy's hier met 'n doel, jy's hier met 'n verwagting, jy's hier met 'n antwoord van die Here vanmôre. Halleluja. My broer, ek wil vanmôre jou vertel. God het vanmôre vir jou opgetel in jou omstandighede. Wil ek vanmôre vir jou sê, jy kan jou hand opsteek en sê, ek weet hy dra my deur. Ek weet vanmôre, ouens, ek voel vanmôre om vir hierdie gehoor te sê, you will never be the same again. You won't leave here like you came in Jesus' name. Bound, oppressed, tormented, sick or lame. For the Holy Ghost of Acts is still the same. You won't leave here like you came in Jesus' name. He's a God that can change your circumstances. He's a God that can change your situation like nobody else. Val ek op my eie woorde. Prys die Here, kom ons sing oor daai woordjie. Never fail me yet. Môre familie. Net op dit wat ons nou gesing het, wou ek net iets deel wat ek een keer gelees het, of 'n paar keer gelees het, maar hierdie keer was dit besonder interessant. Dit gaan oor 'n klomp mense, en dit is in Matteus 9, mense wat na Jesus toe kom. Blindes, krepeles. Ja, dis seker ook, maar op 'n stadium is daar, skryf Matteus van demone wat uit 'n man uitgedryf word. En hulle vra die Here om hulle nie toe al in die duisternis in te stuur. En die Here luister na hierdie demone. En hy stuur hulle na 'n klomp varke in wat daar naby gelei. En selfs die varke wil niks met hulle te doen en die varke spring in die see. Maar die moral of the story is, Jesus sê nooit nee. Maar vir die goed wat nie moet na 'n mens se kant kom nie. En daar kan sulke verskoning wees. Geloof dat vir daai goed wat skade kan aanrig, sê Jesus nie. Maar die kern van die storie, dit is wat ek net wil deel, dat nooit
nooit Never for you. sê Jesus nee as 'n mens iets moes staan. Dankie. Amen. Mense, daar's 'n ou liedjie wat sê, nee, 1000 maal nee. Jesus sal nimmer sê nee. Maar as jy in opregtheid na hom gaan, ek wonder of jy net vinnig maar hy lied op die skerm kan kry. Ek dink nee, 1000 maal nee, net voorna. Ek wil net nie na die woord kyk wat John nou sê. Ouens, ek gaan vir julle bedien vanmôre. Ek glo God weet wat ons toekoms, wat 2020, 2021 en môre en oormôre vir ons inhou. Ek wil net graag kyk, ek hooplik kan hy woorde net kry. Ek wil net kyk na daai woorde. Vanmôre wil ek vir jou sê, as ons in opregtheid, want jy sien wat gebeur is. En ek dink op te som wat John sê. Mense wil lewe soos hulle wil, doen wat hulle wil, maar die Here moet net antwoord. Werk nie so nie. Die Bybel sê hy moet die wil van die Vader doen. Ek wil sê dit vir ons sê die Here nee nie. Vir hom vir dit. Maar ons mense, luister mooi, daar is 'n weg wat vir die mense reg lyk, maar die einde daarvan is weer van die dood. So wat wil ek vir julle sê is, as jy in opregtheid, met ander woorde, God ken jou in my begeerte. Hoor nou mooi, die Here weet ook wanneer, as ek nou vir die Here moet vra, ek soek 'n Porsche motorkar. Hy kos so 2,5 miljoen rand. Nou kry ek nie Porsche as ek die Here antwoord nie. Luister mense, die Here weet mos, ek gaan myself ongeluk met die Porsche met die paaiement wat ek gaan nie kan betaal nie. So met ander woorde, wat wil ons sê? Maar onthou net, as jy en ek wil vanmôre sê, God het in hierdie plek al klaar jou begeerte, jou verlange, jou behoefte raak sien. Hy weet al klaar wat jy nodig het en hy gaan voorsien. Prys sy wonderlike naam. Het jy dit kry ons dit kry? Nee, ons kry nou nie. Goed, okay. Dankie weer julle baie dankie. Kan die sitplekke neer. As jy die Bybel saamgebring het, kan jy saam met lees, of jy kan net op die skerm kyk, Jeremia die 29ste hoofstuk. If you've got your English Bible, you can follow with us in the book of Jeremiah, chapter 29, and we're going to read from the 11th verse. Jeremiah 29, we're reading from the 11th till the 30th verse. So if you've got your English Bible, you're welcome to follow with us in your English Bible in Jeremiah, chapter 29. So, jy is welkom Jeremia 29, anders kan jy kyk op die skerm. Luister nou mooi. Jeremia 29, vers 11 lees, want ek weet, het julle dit, Jeremia 29 vers 11, want ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. So met ander woorde, stop net daar. Die Here weet wat hy vir jou wil, hy wil vir jou die beste gee, hy wil vir jou, wat weet jy wat, 'n goeie vader en 'n goeie moeder sorg vir hulle kinders die beste. Geef vir hulle kinders die beste. Luister mooi. Jy wil vir jou kind die beste gee. Jy wil vir jou kind die beste opleiding gee. Jy wil vir jou kind beskerm met alles wat binne in jou is. En hier sê hy, wat ek weet is my hemelse Vader. Want jy nou mooi kyk in jou Bybel, want die ek staan eintlik so met 'n koppeltekentjie daarbo is, wat daar is, hier daar kyk daarso. Want ek, daai ek daar. Ek weet watter gedagte ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee, dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid en ek sal na julle luister en julle sal na my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. My broer en suster, ek gaan so 'n stukkie van die 14de versie saam lees. En ek sal my deur julle laat vind, spreek die Here, en julle lot verander. Vanmôre tot sover. My broer en suster, my boodskap vanmôre getitel, 'n hoopvolle toekoms. 'n Toekoms wat ek vanmôre vir julle sê, almal, daar's net een ding op mense se gedagtes en mense se sprake, ek weet nie wat gaan van ons word nie. Is dit waar? Ja. Almal praat net, pastoor, ek dink die ergste gebeur. Weet julle wat is 'n pessimis? Die dokter weet nie wat is, ek sal verduidelik wat 'n pessimis. 'n Pessimis is iemand wat die ergste verwag, dokter, en as dit nie gebeur nie, beskou hy dit as onheilspellend. As hy so by die dokter kom en hy voel hy het 'n pyn in sy bors, dan verwag hy al klaar
En dan gebeur dit, sê dokter, ek weet nie, ek het ook net gemaak tot by jou hoor. Ek dink ek het 'n hartaanval wat ek voel. Nee, jy het net verkeerd geëet, jy het net so gedraad. Wat wil ek vir u sê? Hoor nou mooi, om te luister na die stem van die Here. Ek wil vanmôre vir u sê, I don't know about tomorrow, but one thing I know, He holds my hand. I don't know about 2020, but one thing I know, He will take good care of you and me. Hy gaan goed na jou en my kyk. As ons by hom bly, gaan hy by ons bly. As ons hom dien, gaan hy ons dra. Ek wil vanmôre sê, ek weet my Hemelvader weet, daar's 'n hoopvolle toekoms in die Here. Nou ek het geskryf, hierso, ek het so onderstreep, wat ek weet, sê die Here, watter gedagtes ek aangaande julle koester. Vir wie sê hy dit? Hy sê dit vir jou, hy sê dit vir my, maar ons kyk te veel na die omstandighede. Pastoor, wat jy vanmôre nuus geluister. Almal sê die krag gaan afgaan, toestel hulle gaan die krag afgaan. Almal is so gewoon, sê pastoor, ek weet nie of gaan kerk toe kom nie, want die krag gaan afgaan. Dit vir jou verrassing, ons het kragopwekker ook hoor. As ek pas op tyd nie die krag nie is, kom die krag nie, maak ons krag, ons sal kerk hou. Vanmôre wil ek vir jou sê, ek is opgewonde. The best is still to come. Wat ek so langs jou sê, ek weet hy gaan omgee vir my. Hy gee om. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Hoor nou mooi, waaraan dink die Here? U sê, u dink aan my. Hoekom Here? Gedagtes van vrede, prys die Here, en nie van onheil nie. Ek wil môre sê, die Bybel sê, ek wil hê dat dit met julle goed moet gaan in alles. Die Here wil hê dat dit met jou en my goed moet gaan in alles. Ek is opgewonde, wat ek wil môre vir sê, I don't know about tomorrow, but one thing I know, He holds my hand. Hallelujah. Geef 'n lofoffer in die huis van die Here. I know He holds my hand. I don't know about tomorrow, but one thing I know, He holds my hand. Want ek weet, gedagtes van vrede. O, die vrede wat hy gee. Vrede vroeër onbekend. En dit word nog altyd meer. Nou dat ek hom beter ken. Nou ja, halleluja, dit is goed. Die eerste keer in my 20 jaar gesing. Ek hoop nie die Oseë se ouens het nou die voorrede gesit of nie en afgesit nie. Maar die vrede wat hy gee, halleluja, prys die Here, kry nou onreg, sing gou saam met my. O, die vrede wat hy gee, prys die Here, kom Andrew, kom julle, liewe luisteraar, ons gaan vir jou sing oor die vrede, want julle het nou skaam gekry vir my. Maar ek hoef maar sê, o, ek sing dit vir Here, o, die vrede wat hy gee, sê gou vir die broer Roland jou, hy gee nog vrede. Amen. Prys die Here. Kry hom daar gou op F. Speel hom. O, prys die Here. O, die vrede wat hy gee. Halleluja, sing dit saam. Oh
gedagtes van vrede vir jou, sê die Here. Hoor nou mooi, die tweede punt wat hier geskryf het. Om vir julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Sê pastoor, in watter wêreld lewe jy? Van waar af is jy? Ek wil vanmôre sê, I don't know about tomorrow, but one thing I know, He holds my hand, He will supply, He will open doors. Ek wil vanmôre sê, kry klaar om al jou negatiewe goed te bely. Pastoor, jy weet nie hoe gaan dit met ons nie. Jy weet nie hoe sukkel ons nie. En weet jy wat? Ons verwag die ergste. Ek wil vanmôre vir jou sê, God will take good care of you if you let Him do it for you. Hy gaan vir jou vanmôre, ek wil dit ek 'n boodskap vir jou vanmôre. Luister, daar is vir jou, vir die man en die vrou wat by die Here skuil, is daar 'n toekoms, want ek wil vanmôre sê, op berge en in dale en oor alles God. Hy's groter as my omstandighede. Hy's groter as 2019. Hy's groter as 2020. Ek wil vanmôre vir jou sê, God will take good care of you and me. Halleluja. Oh, bekalm my. Om vir julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Pastoor, ek weet nie wat gaan in 2020 gebeur nie. Ek wil vanmôre vir julle sê, die droogte en alles het verskriklike afmetings, maar gaan God glo vir groot en wonderbare deurbraak. Vir daai ou diertjies, vir daai plante, vir daai boere, wat alles verloor het. Ek wil vanmôre sê by God, weet jy wat, wil jy net so jy sit net die persoon langs jy sê, liewe inluisteraar, dit gaan sleg in ons lande. Dit gaan droogte is uitermate situasie, toestand aan. Ek wil, as jy kan, vat net die persoon langs jou saam. Ons gaan saamstem, Here, op hierdie lig en in deur hierdie lig, waar mense ook al inluister, bid ons nou vir Suid-Afrika. Here, die temperatuur is voorspel vir baie warm week wat voor lê, maar ons weet, Here, U kan omstandighede van ons wil namens die diere, die vee, die mense intree vanmôre. En Here, vanmôre roep ons die wolke bymekaar in die naam van Jesus vanmôre. Ons probeer 'n vermilderlike reën vir ons lande, geestelike reën, reën vir ons mense, diere, plante in Jesus naam. En ons dank U daarvoor. Amen. Prys die Here, hoor nou mooi. Om vir julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Dan sal julle my aanroep wat ons nou net gedoen het. Is dit nog skriftuurlik? Praat ek nog skrif? Hæ? 'n Toekoms. Pastoorlik sê, dan sal julle my aanroep. Waar is ek nou? Late vers. Dan sal julle my aanroep en hier gaan en tot my bid. Ons het nou net gedoen. En ek sal na julle luister. Prys die Here. Dankie Here dat U na ons luister vanmôre. Dankie Here. Heilige Gees, dankie vir die soete teenwoordigheid. Dankie dat ons weet die Here luister vanmôre. Die skrif. Amen. Brother Roy, Pamela. Stand you can read your English Bible. You can read it. Still stand there. God still answers prayer. Die Here antwoord. Hoor wat sê hy? Dan sal julle na my roep. Ons het nou net geroep na die Here. En hier gaan en tot my bid. Ons het nou net gedoen. En ek sal na julle luister. Dankie Here. En hoor wat sê die 13de versie. En julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. Met julle hele hart. Laaste gedeelte, die eerste gedeelte van die 14de versie. En ek sal my deur julle laat vind, spreek die Here, en julle lot verander. Suid-Afrika! Ek wil vanmôre vir julle sê, kind van God, God is still in control. Die Here is nog steeds in my Here. Ek wil sê, Lale Ellisras, die Here is nog in my Here. Ek wil vanmôre sê, weet jy wat? Jou familie, jou gesinne, jou finansies is vanmôre in die Here se hand. Vir elkeen wat vanmôre deur 'n finansiële situasie gaan, deur 'n moeilike situasie gaan. Nou ek het ook kinders. Ek wil vanmôre vir julle sê, as hulle bel, dan gaan dit amper so. Hallo Danny, dan vra ek hoeveel. Maar julle het gebeur nie met julle nie. Ek speel sê elke dag. Danny, ek het nou maar net gedink. Hoeveel?
Kom. Praat ek waarheid of praat ek nie waarheid? Ek wil vanmôre vir jou sê, dis baie moeilik om vir Silas en vir Silas te bid. Vanmôre wil ek vir die kinders van God sê, liewe inluisteraar, God verander nog omstandighede. God gaan vanmôre jou en my omstandighede verander, maar weet jy wat? Ek wil vanmôre vir julle sê, ek wil afsluit. En ek sal my deur julle laat vind, spreek die Here, en julle lot verander. Wie wil hê God moet sy lot, sy omstandighede, sy situasie verander? Wil ek vanmôre vir, weet jy wat doen? Ek sluit af. Ek gaan nie eens aan, want ek wil vanmôre sê God gaan 'n wonderwerk nou in huise en families doen. Jy sê pastoor, ons betaal jou vir 'n hele preek en jy het 'n halwe preek gebruik, geen om nie. Vanmôre is dit 'n halwe preek, jy vat dit vanmôre. Ek wil vanmôre sê die man en vrou, liewe inluisteraar, Johnny, julle in Amerika, julle daar in die Kaap, julle daar in Australië, ek wil vanmôre sê, God gaan vanmôre wonderwerk nou op hierdie oomblik doen. Dis 3 minute oor 11. Ek wil vanmôre sê, as daar iemand is wat God kan glo vir 'n wonderwerk, I don't know what your problems or your situations may be, but God is still in control. To our English speaking people, God bless you. Listen this morning. God's going to change. There's somebody that said, I cannot carry on like this anymore. I want to tell you this morning, God will take good care of you. Just believe Him. You said it, and He's going to settle it for you. Praise the Lord. Ek wil hê jy vanmôre God kan glo vir 'n wonderwerk, vir 'n situasie. My seun, vanmôre vir jou sê, vanmôre, en daar's 'n hoopvolle toekoms dat hy vir jou gaan voorsien. As jy ook kan glo vanmôre. Maar ek wil nou hê nou mooi. Moet nou net nie die woorde gebruik, ek wil dit mooi stadig sê. Moenie sê ons sal maar sien, dan bly jy sit. Geen vraag te sit. As jy God kan glo, pastoor, ek het al baie goed opgestaan om niks het gebeur nie. Bly asseblief sit. Maar as jy God kan glo vanmôre vir 'n magtige voorsiening in jou finansies, in jou liggaam, in jou huis, luister mooi, in jou werk, sê jy, dokter Van Acht, sommer in jou praktyk ook. Hoor nou mooi, vir elkeen vanmôre hier. As jy God kan glo, my vrou, kan jy God glo? Kom staan nie by my. Ek sien of jy het kan doen. Expect a miracle every day. As daar man en vrou is vanmôre, wil ek hê jy met jou vrou en jou man se hand vat, jou familie se hand vat, as jy ons as 'n familie gaan, jy's reg, soms kom daar 'n eindroete, asseblief. As jy God kan glo vanmôre, ons staan nie oor die mense. Ek wil hê vanmôre, jy stap nou na jou familie toe. God gaan 'n wonderwerk nou doen, liewe inluisteraar. Hoor nou mooi. Ek weet, broer Willem, hierdie môre is 'n môre van deurbraak, hoor mooi. Hoor mooi. Ek wil vanmôre hê, staan nou saam met my. Liewe inluisteraar, hoor nou mooi. Vanmôre is daar 'n deurbraak vir jou. Prys sy kosbare naam. Ek weet wat ek weet vanmôre. Oom Gien vanmôre, die beste stil toe kan. Oh my God. My oom en tannie, julle wat so ver kom, ek wil vanmôre vir julle twee kies sê. Weet jy wat? Ek wil, my oom, vat jou arms en om tannie asseblief, as jy die omgee. Ja, daar sy. Ja, dan trek jy, daar sy. Prys die Here, daar sy. Asseblief, jy moet net nie nou alleen staan. As jy iemand se hande, asseblief. Jy moet net nie nou alleen staan. Dankie. Daar so. Broer Willie, daar sy. Daar sy klein balletjie daar sy. Ja. Daar sy. Daar sy. Ouers, ek wil sê, verander jou houding en God verander jou situasie. Hoor mooi wat ek sê. Verander jou houding, jou omstandighede, want as ons ek, vanmôre wil ek sê, begin sê, hy gaan voorsien. Kom ek vir vanmôre sê, ek glo God vir 'n magtige, dis 5 minute oor 11, wil ek vanmôre sê, hierdie môre gaan God groot dinge vir jou doen, wat jy nog nooit gesien nie. Ek weet wat ek weet, ek wil vanmôre vir u sê, 5 uur vanmôre toe in die studeerkamer sê ek, Here, ek weet vanmôre, vir 'n magtige deurbraak in die naam van Jesus. Oh my God. Here, in u kosbare naam breek ons nou elke vloek, elke binding,
Here, elke verkeerde gesindheid, elke verkeerde gedagte, elke verkeerde woord, Here, ons breek dit vanmôre, Vader, in die naam van Jesus. Elke aanslag van die vyand verbreek ons nou, Vader, in die kosbare naam, die naam bo elke naam wat verlossing bied, wat redding bied. Ek bid nou, Here, vir 'n deurbraak, vir 'n genesing, vir 'n oorwinning, vir 'n verlossing, vir 'n voorsiening. Here, ons staan vanmôre en ek wil bid, Here, maak die vensters van die hemel oop. Jou woordjie sê the windows of heaven are open. The blessings are falling today. Ek dank U, Here, dat ons vanmôre kan glo vir ons kinders, kan glo vir ons gesinne, vir ons families vanmôre. Here, dat hierdie môre 'n môre sal wees van oorwinning, van genesing, van 'n hoopvolle jaar, 'n hoopvolle toekoms in die Here. Vader, ons vra vanmôre in die mooi, goddelike, lieflike naam van Jesus Christus ons Here, breek nou elke band, verbreek elke ketting en Here, dat mense sal kom getuig gesê, hierdie môre het die Here gehoor en die Here geantwoord. Geloof sy die naam van die Here. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Halleluja. Dankie man. Halleluja. Daar glo jy. Kom eens hier. Kom eens. Kom eens hier. Glo jy? Ek glo. Daar sê hy glo. Sit aan my moed. Want die Bybel sê die nie vir mekaar nie, hè? Nou jy vir die mense kan sê, jy verwag 'n groot, nie julle verwag nie, jy verwag. Julle kinders is daar. Familie, goeiemôre. Ek is opgewonde. Amen. En ek is bly. As Oktober maand, maar julle wat jy weet nie, dit my maand. Amen. Ek het 'n vrou gekry. Ek het verjaar, of ek gaan verjaar Vrydag. En daarvoor is ek die Here baie dankbaar. Elke jaar het hy ons uitgespaar. Ons is gesond, ons kinders is gesond. Een is 21 en ek dank die Here daarvoor ook. En die beste lê voor vir my. Amen. En ek glo dit met my hele hart. Ek is tans besig om echt en ei. En hulle hou my nog lekker besig tot laat in die nag. Maar ek vertrou met my hele hart dat ek daar sal deurkom en aan die ander kant sal uitkom. En ouens, ek luister Vrydagoggend, was dit my huwelikserleiding geweest. Ek ry werk toe, lekker musiek in die bakkie, nou nie fiets gery nie. En ek wil so 'n bietjie vroeër uitkom, huis toe. Ek hou nie, daar spesiaal alle dae my lewe is werk ek nie. Want ek weet, iemand voorsien en sy naam is Jesus. Amen. Ek hoef nie elke dag te werk. Dan gaan ek verder. En ek kom by die werk. Nou sit ons daar met 'n probleem. Een van die strukture is al oor 30 jaar oud en hulle moet hom geskuif het en hulle sê hele frame tot nie gestamp. En wat doepie met timber so kolle, en ons het die kolle nie in die almal is op 'n hoë level. En soos die noodlot uitkeer, toe moet met timber sy struktuur opskuif en hulle staan bom op mekaar. En nou sê hulle toe hier op Nieuwsplin die voor, hulle moet die koele, moet die brandloader aanry en al die 110 dinge. En nou het ons maar hier weerkrag op weer. En nou gaan ons verder. Met 'n rede kom die goed op. Ons, maar ons moet ons fokus op Jesus maak. Amen. Nie Amen. dat die koele ons krag sal gee. Dis die waarheid. Daar's 'n klomp, daar aan die kant die waters, hulle lyk baie mooi hier van die TV se kant af. Hulle mors daar op, net soos hier in Suid-Afrika. Maar miskien is dit ook nodig om vir ons wat by Jesus al uitgekom het, die anders in te bring. En elkeen van ons het 'n verantwoordelikheid om iets te doen. Nou kom ek by die werk, sit my
rekenaar aan, maak 'n koffietjie en gaan aan en ek sit 'n videoklip aan. Ouens, ek kyk baie graag. Ek is nie skaam om te kyk nie. En daar kom 'n ouetjie op 'n videoklip met 'n oranje pak aan met sulke ringe, swart kringe op hom en albei sy voete is vasgemaak met die stuk ketting wat hulle nie vasgemaak het. En hy is op 'n bedieningsveldtog waar hulle getuienis lewer. Pastoor, nou moet jy klooster. Ek kan nie onder jou arm staan. En hy staan en ek vra myself af, met al die klips wat ek al gekyk het, wanneer dat mense getuig van die Here, soos daai ou Vrydagoggend getuig het op daai videoklip. Hy kan nie stil staan nie. Alhoewel sy voete vas is, kan hy beweeg. En hy sê vir die ou wat nou voor hom verhoor gekry het, hy sê, my broer, sê net vir my ma. En hy herhaal het so 'n paar keer, sê net vir my ma. Van weet jy hoekom? As jy vir my pa gaan sê, dan gaan hy sê, hy het nie geluister. Maar 'n ma sal luister en hy sal iets doen. Dis die waarheid. Dis die waarheid. En ek sit terug en ek speel hom weer. En ek het hom 'n paar keer weer gespeel. En ouens, volgens ons wat hier sit, as daar 'n ma is, daar is daar hoop. Yes. Oh yes. As daar 'n moeder is daar hoop. Ja. Sy sal water drink. Maar sy sal sorg dat haar kinders iets het om te eet. Gistermiddag ry ek af dorp toe, hier by Sasol kry ek 'n vroutjie. Sê die sambrele nie aan. Die kindjie sit agter op die rug, sê die kindjie slaap. Daai tyd skat ek die temperatuur tussen 30 en 40 grade moet dit gewees het. Hy het net op spys so. Nou sê ek vir myself, Vader, kan die vrou nie die ding opslaan en skade maak op die kind? En my woorde was skaarskoud, toe sla al sy die sambreel se knopie af en haar skade vir die kind. En net so vanmôre, ouens, as daar iemand is wat in 'n storm is. Yes. Yes. Die Vader wat ons dien is Vader en Ma. Yes. Ja. Hy gaan daai storm stil maak. Maar jy moet die keuse maak. Dis waar. Ouens, keuse maak is nie maklik nie. Maar dit is moontlik. En hy gee ons elke dag 'n kans en 'n geleentheid om 'n keuse te maak. Om by hom te kom skuil as die storm woed. En dis my boodskap vir vandag vir julle ouens. Moenie dat die storm jou oorraak nie, omdat jy nie wil 'n keuse maak. Baie dankie. Prys die Here. Dankie Sena. Halleluja. Ons gaan 'n koortjie saam sing vir ons afsluit en net asseblief nie gaan ek net die afkondigings van die week vir u doen. Asseblief meneer so daai koortjie saam sing. My broer en suster, ek wil vanmôre vir u sê, 'n moeder is baie spesiaal iets. Ek weet, vra maar vir my, as my vrou vir my sê, hoe ek met jou praat, dan sê ek, wat het die kinders gesê? So dan kom deur die moeder na die pa se hart toe, nee. Maar weet jy wat? Daar's 'n God wat omgee. Expect a miracle every day. Kom ons staan, ons sing ons daai koortjie saam. Dan gaan ons hier kans gee vir Daniël verhoed. Die offerhande is die Here jou seëne. Kry jy offerhande reg, maar asseblief nie gaan jy weer die afkondiging doen. Oh yes. Thank you.
as jy 'n wonderwerk van God verlang, geestelik, liggaamlik, finansiëel, baie mense gaan deur storms op hierdie oomblik. Ek voel vanmôre om spesiaal vir jou te bid, vir jou situasie, vir jou finansies, vir jou familie, vir jou gesin. Ouers, het jy die Here nodig in een of ander saak? Hy gaan vir jou voorsien. Kom ons sê die oor. Hemelse Vader, baie dankie dat ons kon bydra vir die werk van die Here vanmôre. Dankie dat U vir ons mense voorsien, onderneem. Dierbare Here, ek wil vanmôre spesiale seën oor hulle finansies, oor hulle huisgesinne, oor hulle families afbid. Here, dat U beskermende, U bewaarnaam oor hulle sal wees, dat U sal voorsien na die rykdom van U genade. Here, dat U sal onderneem. Ek bid 'n spesiale seën oor ons gemeente se finansies, oor ons mense se finansies, oor ons huise en ons huisine. Here, dat die koskaste vol sal wees, dat die koskaste nooit tekort sal hê nie, maar Here, dat U sal voorsien in elke huis en elke familie. Here, ek wil bid vir liggaamlik, dat U ons mense sal deurdra, vir hulle sal aanraak met 'n goddelike aanraking. Dankie Here, ek wil vanmôre spesiale seën oor ons mense afbid, oor ons gemeente afbid, oor ons gemeente en oor ons kerk. Here, ons dra ons gemeente nou op aan U met die seën van die Here oor elke huissin, oor elke familie, na gees, siel en liggaam. Here, liggaamlik, finansiëel, familiêr, Here, wat dit ook al mag wees. Baie dankie Here, U hoor en antwoord en voorsien na die rykdom van U genade, na die liefde van die Here en die vrede van die Here met elke huisin sal wees en sy bly totdat Jesus kom. Amen.